Ek gaan vandag so 'n bietjie praat oor vulnerability. Dis 'n ding wat so 2 weke in my hart draai en drentel en ek sê Here, wat? En dan hoor ek die woorde en dan hoor ek net hoe sê die Here vir my, what makes you vulnerable? Wat maak ons mense so kwesbaar? En donderdag aand toe die profetiese span daar na my toe gekom en het ons so 'n bietjie gebid vir die profetiese skool wat vanaand begin. Wil asseblief julle uitnooi om te kom. Dit klink soos 'n skool, dis definitief nie skool nie, dis glad nie so boring so skool nie, dis heerlik, jy kry woord, jy gee woord, jy hoor om die Here se stem te hoor, dit is, of jy leer om die Here se stem te hoor, die profetiese skool is altyd die hoogtepunt van die jaar, so asseblief 5:00 vanmiddag, bring jou kombers, jy kan in jou pantoffels ook kom as jy wil, ek gaan vandag praat oor wees vry en wie jy is, so kom net, kom sit net hier so, in plaas om van voor die TV te sit, jy gaan dit laaf, so wil jy hulle rarig uitnooi om te kom, maar in elk geval, donderdag aan sit ons toe in bid en, Marion hoor 'n woord vir die profetiese skool en Samuel kry sy dit reg om presies te woord wat die hele 2 weke in my gees is en dit is rou eerlikheid. Om rou eerlik te wees. Dit was my so mooi, sy is eintlik 'n Engelse juffrou, so dit was my so amazing dat sy hierdie mooi Afrikaanse woord kry. Ek het 'n ding gaan neerskryf wat Brené Brown geskryf het. Nou, ek het self nog nie die boek gelees nie. Ek weet net sy het 'n stunning boek geskryf oor vulnerability wat redelik baie ouens quote en aanhaal. Maar sy maak die stelling en sy sê, "We love to see raw truth displayed by others, but we are afraid to let others see it in us." Is dit nie waar nie? We love to see raw truth displayed by others, but we are afraid to let others see it in us. Dink net vir 'n oomblik as iemand by jou kom sit en net so 'n bietjie van sy hart deel hoe hy dit voel. En dan dink jy net vir 'n oomblik hoe moeilik dit baie keer vir jouself is. Om regtig dit waarmee jy struggle. Dit wat vir jou moeilik is, jou uitdagings, gebrokenheid, jou swakhede om met iemand te deel. Dis vir ons moeilik. Dit is nie altyd vir ons maklik nie. Nou, my ouma het altyd gesê, en nie eintlik my ma nie, my ouma, mens gooi nie, daar's 'n spreekwoord wat sê, jy gooi nie jou parels vir die varke nie. En dis die waarheid. Jy kan nie vir elke ou gaan in jou hele geskiedenis en jou history vertel nie. Dis die waarheid. Maar ek wil regtig hê dat jy moet kyk na die mense om julle. Hierdie is die familie wat God om julle gesit het. In die tyd toe ek die mees gebrokenste in my hele lewe was, toe my huwelik op die rotse was, toe my kind siek was, toe ek 'n tumor so groot soos 'n tennisbal gehad het. In daai tye was dit nie altyd familie, bloedfamilie wat daar was nie. Dis hierdie familie wat vir my daar was. Dis vriendinne wat in ander kerke was wat gekom het met nagmaal en 'n broodjie en gesê het, kom ons bid. Kom ons gebruik nagmaal. Ek gaan saam met jou nagmaal gebruik. En die naaste was sy het haar mooiste goed gebring, sy het so silver beker gehad. En ek kon sien, dis eintlik so 'n spesiale goed, en ek was so bang gewees dat dit breek, en dit was so beautiful. En sy het net gekom en gesê, ek is hier vir jou, ek is hier om saam met jou te bid. En dit is God se hart, dit is God se hart, dat ons so 'n bietjie van ons brokenness moet deel, sodat hierdie familie ons arms kan vat, en ons hande kan vat, en kan hoog hou, en saam met ons die pad kan stap. Ek wil hê ons moet gou in die Bybel. Ek gaan 'n paar skrifte lees so tussen die deur die dag. So blaai net saam met my na 2 Korintiërs toe. Dis die eerste skrif wat ek vandag met julle wil share. Dit was so stunning, ek het hierdie skrif vanoggend gekry. Ek het 'n ding daarvoor aan my kombuis gelos vir Danelli en vir myself om deur te lees. Ek het hom net so gescan, maar vanoggend toe vat ek hom en ek wag vir die ketel om te kook en ek kyk so en ek sien hierdie skrif. En ek dink hier het amazing is dit, want dit is eintlik presies waaroor ek wil praat. 2 Korintiërs 6 vers 11. En ek lees uit die Nuwe Lewende Vertaling. 2 Korintiërs 6 vers 11 sê, ons het ons monde, nou hierdie is Paulus wat skryf aan die gemeente in Korinthe, en ek wil hê julle moet daarop let dat hierdie is vir die gelowiges geskryf. Ons het ons monde tot julle voordeel oopgemaak. Korintiërs 6 vers 11. Ons het ons monde tot julle voordeel oopgemaak, Korintiërs. Ons harte is regtig oop vir julle. Dis wat Paulus en ek dink Timoteus het saamgeskryf sê. Ons het nie teenoor julle voorbehoude gehad nie, maar julle het wel in julle binneste voorbehoude teenoor ons gehad. Ek praat soos met kinders, wil julle nie nou ook vir ons terugbetaal deur julle harte vir ons wyd oop te maak nie. Hoe mooi is dit nie? Nou, net so 'n bietjie oop te wees in wie jy is.
En dit is precies wat ik die hele week ervaar het, waar die Here vandag wil praat, is om mense toe te laat om baie keer die waarheid jy te sien. Want ons word so gebombardeer om perfect te wees, en die sosiale media maak dit nie vir ons maklik nie. Dis eintlik maar hierdie fairy tale, hierdie droomwêreld illusie dat ander se lewe perfect is, en dat het rarig net goed gaan met hulle, maar het is nie die waarheid nie. Ons is regte mense, in regte omstandighede, in 'n regte lewe, en almal het probleme. Almal van ons is wat ons hier sit, is in 'n probleem op pad na een toe, of kom nou net uit eenheid. Nee. En ek wil dit nie herspreek nie, want ons hoef nie so te lewe nie, because we are always in victory. Met Jesus is ons altyd in oorwinning. Nee? Maar ons word geconfronteerd deur die vyand met goed, waardeur ons moet werk. So almal sit met hierdie probleem, en ek het gesit en wonder, maar hoekom sit vir ons so moeilik? Hoekom sukkel ons as ons met iets sukkel? Of selfs as ons in sonde is, hoekom is dit vir ons so moeilik om dit te erken? En eintlik is ons ongehoorsaam as ons dit nie doen nie. Kom ons gaan na Jakobus 5 toe. Blaai gaan na Jakobus 5 toe. Ek hou van die woord. Ek is jammer as ek julle so baie laat rondblaai. Hierdie woord is my regtig soos heuning. Ek is 'n skrifou. Ek laf die woord, want die woord maak vry. Jakobus 5 vers 16 sê: Hoor mooi, dis eintlik maar 'n opdrag van die Here. Daarom moet julle julle sondes teenoor mekaar bely en vir mekaar bid, sodat julle gesond kan word. En dan die deeltjie wat ons en ek self so baie quote, die gebed van iemand wie se saak met God reg is, kragtige werking. So as jy Jesus Christus aangeneem het, moet nooit twyfel dat jou gebed nie impak het nie. Die woord sê dit het. En jy kan hierdie skrif onmiddellik quote sy woord terug vir die Here. Hy moet werk. Daai gebed moet krag dra. Want dis die eerste gedeelte van hierdie versie wat vir my belangrik is. Daarom moet julle julle sondes teenoor mekaar bely en vir mekaar bid, sodat julle gesond kan word. So dit is eintlik 'n opdrag van die Here, dat wanneer ons met goed struggle en sukkel, dat ons na iemand toe gaan wat ons vertrou. Daarmee gaan. Dit gaan bely en sê, help, ek bid saam met my vir dit. Maar ons is bang. Ons is bang om dit te doen. Want hoekom wil ons dit nie doen nie? Ons is bang mense verwerp ons. Ons is bang mense dink ons is nie goed genoeg nie. Ons is bang mense etiketeer ons. Ja, dit is daai ou wat so verslaaf is aan pornografie. Jy weet, en mense praat, mense skinder. Mense verlustig hulle so in goed wat verkeerd is. As dit swaar gaan met jou, ek weet nie hoekom is dit vir mense so maklik om net te judge ook nie. Hulle oordeel ons almal doen dit. Ons oordeel so maklik. Ek het hierdie week gesit, ek preek hieroor. En hierdie week toe sit ek by 'n vriendin en hier begin ek praat oor my swaar wat nou van my Mustang gekoop het vir R900,000. Ek skinder. Ek sê, ek kan verstaan nie. Hoe koop hy so 'n kar? Hulle kom nou net uit 'n finansiële situasie uit en hy het hierdie kar gekoop. Hier sit ek en skinder en ek besef net, okay, hoekom? Ek hoop julle kan vir my sê hoekom. Hoekom sal ek daaroor praat? Ek weet nie. Maar dit lekker is, ek weet nie. Ek het dit gedoen, ek het dit bly. Maar die punt is, ons hou daarvan as dit bietjie swaar gaan met iemand of as daar iets is wat nou nie na ons in ons boksie of in ons raamwerk pas nie, en dan praat ons daaroor. En ek sê nie dit is verkeerd om goed wat op jou hart is met jou lewensmaat te deel nie, want jy is een en baie keer moet 'n ou goed van jou hart af kry, né? Maar ons kan toch so inzoom op iemand se seer kry, iemand se, ek nie seer sonde nie, want ons allemaal het sonde, iemand se swakheid, en dan skinder ons daaroor. Wat ek wel wil sê is dat baie keer, en hulle het al baie keer bewys ook, dat dit mense laat beter voel oor hulle self. Nou, hoe sad is dit? En maar dit is 'n baie natuurlike ding. As kriminoloog, as jy 'n slagoffer van iets was, kom ons sê hulle breek by jou, ons het dit vir die studente geleer, as hulle by jou bure inbreek, kan jy maar gaan kyk, is van die eerste goed wat jou kop doen, natuurlik is om te kyk, hoekom het dit gebeur? Jou kop probeer dit uitwerk, jy sê, okay, daai fietse staan die hele tyd buitekant. Ek het geweet hulle routine, elke dag doen hulle dieselfde ding. Of jy sê, is omdat hulle nie oogies daar buite het nie. Hulle het nie alarmstel, hulle moes vir ander iets gekry het, of wie ook al, nee. Hulle moes iemand gekry het om 'n alarm te doen. Gaan dink 'n bietjie as iets gebeur met iemand anders. As 'n meisie 12:00 die nag verkragt word, dan sê mense, wat maak sy 12:00 in die nag dan? Was jy nie al 12:00 op 'n ander plek gewees nie, waar jy blootgestel was nie? Maar ons doen dit. Dis 'n baie, hulle noem dit kognitiewe herstrukturering. Jy werk dit in jou kop uit sodat jy veilig kan voel, sodat jy beter kan voel. En ek dink baie keer wanneer iemand swaar kry, is ons koppe in daai mode om onmiddellik te judge en te kyk, okay, maar hoekom is dit so? En dan zoom ons so 'n bietjie in oor dit en dan natuurlik praat ons daaroor, maar dit is nooit God se hart nie. Dis nie hoekom my familie om ons gesit het, die mense om ons gesit het nie. Nie om te praat nie, nie om te skinder nie, nie om te etiketeer nie.
God het mense om ons gesit om ons arms op te tel, om ons te help, om ons te ondersteun. En terwyl ek voorbereid, toe wys die Here, vir my, as ek my toon stamp, is my hele liggaam reageer onmiddellik. My kop is die eerste een, né? Kyk die prentjie van Jesus wat die hoof is van die body, né? Van ons as familie. As ek my toon stamp en ek kry seer, werk alles onmiddellik. My mond eerste, partykeer vloek ek, né? Ek praat iets leliks, né? Maar alles werk. My oë gaan onmiddellik soen toe. My hande gaan onmiddellik. Ek vryf my toon, ek plak 'n pleister op. But the whole body responds. Dit was God se hart van die begin af met die kerk, né? As een van ons swaar kry, dis hoekom ek dit so laf met Aak en ek laf dit dat hulle Indië toe kan gaan. En almal van julle hier wat hier sit, ek kan nie dink dat enige iemand noodwendig daai mense judge nie. Ons kyk na daai mense met liefde. Voel julle nie lief vir hulle as hulle inkom nie? Amen. Hoekom? Because they open. Hulle is oop, hulle sê ek sukkel hiermee, maar weet jy wat, ek het gekies om 'n verskil te maak. Ek het gekies om aan hierdie ding te werk. Yes. En dit was God se hart van die begin af. Karin Zoet sing 'n liedjie. Ek weet nie, ek het so in die week 'n liedjie gevang en nou ek is 'n bietjie vertraag gaan. Hoor ek net sulke gedeeltes van die song. So ek weet nie wat die liedjie se naam is nie, maar die deel wat sy gesing het wat ek wel gehoor het is sy sing ons is vry, maar ingeperk. Ek weet nie of dit 'n godly liedjie is nie. Ons is vry, maar ons is ingeperk. En ek lees op die internet hierdie week van iemand wat skryf the honesty of church people comes in 50 shades of grey. Ek lees dit hier, honesty of church people comes in 50 shades of grey. Hoe sad is dit nie? Hartseer, nee. En ons is met mense eerlik net tot op 'n punt. En dis nie verkeerd nie, want dit laat ons veilig voel. Ek praat van as jy regtig sukkel met iets, in plaas daarvan om alleen te sit, om regtig oop te kom met dit. Die probleem is dat ons het so geleer om in boksies en maskertjies te leef, dat ons met God ook so is. Dat ons nie voor God blaatant eerlik kan wees nie. Ons gee net 'n gedeeltetjie. Blaai saam met nou na Psalm 33 toe gaga. Dis een van my favorite psalms. Ek love hierdie skrif. Psalm 33. Ek lees hom weer uit die Nuwe Lewende Vertaling. Ek weet hier's baie foute met die Nuwe Lewende Vertaling. Ek love hierdie Bybel nog steeds. Psalm 33 vers 15. Sien. Want ek wag het allemaal omkry, want dit is een stunning vers om te omkring in jou Bybel. Psalm 33 vers 15. Omdat hy hulle harte gemaak het, verstaan hy alles wat hulle doen. Is dit nie die mooiste vers nie? Elke keer nog in my lewe, of meeste van die kere, wanneer ek iets in my lewe verkeerd gedoen het, of ek sukkel met iets en ek kry dit nie reg, dan sê ek, Here, dankie tog dat U net verstaan. U het my gemaak. Here, U het my gemaak. Dis half asof ek so blame shift, Here. Dankie tog. Jy het my so gemaak en dan bely ek en ek sê, Here, maar dankie dat U verstaan. Dankie dat U verstaan dat ek hierdie goed gedoen het. Ek verstaan dit self baie keer nie, maar U verstaan. En dis my so amazing skrif hierdie. Maar ons gaan na die Here toe asof hy nie verstaan nie en asof hy nie weet wat ons dink nie en asof hy nie weet wat in ons kop aangaan nie. Ons kan maar eerlik wees. Want die naaste is wanneer ons daai rou eerlikheid voor God wys, is wanneer ons die naaste aan hom kom. Wanneer ons die beste met hom kan connect. Daai intimiteit waarvan ons altyd praat. Ek het hier geskryf wanneer ons op die diepste vlak kontak maak met God. So dis die heel eerste ding waar ek vandag wil praat en wat ek wil vasmaak is dat ons nodig het om vir 'n slag werklik eerlik voor God ook te staan. Hoor dit waarom jy sukkel? Hoor dit wat in jou hart aangaan? En waarom jy struggle? En dan, ek wil vir julle vra soos dat julle hier sit, dink 'n bietjie, hoe gaan jou gebed? Want ek sê nie ons doen rympies nie, maar partykeer het ons hierdie gewone goed wat ons oorbid. En mense, en almal doen dit, want partykeer as kinders begin bid, dan bid hulle net die pa, want dit raak soos 'n, nê. Maar weet jy wat, ons sê, Here, ek kies om hulle te vergewe. Ja, Here, ek kies om te vergewe, maar jy binne is reg. Daai emosies sit, ons kom nooit nie, ons doen die Christenies, ons doen die regte ding, en eintlik is ons regtig, regtig gehoorsaam aan wat die Here wil hê, ons moet doen, wat is om te vergewe, ons doen dit. But we never deal with the emotions. Here, ek haat hierdie persoon, vir wat hy my kind gedoen het. Here, ek haat hierdie persoon, en mag ons dit sê nie, maar kom wil jy dit wegsteek vir die Here, want dit is wat jy voel, sê Here, maar ek bely dit. Here, ek bely dit. Of ons bid, Here, as dit U wil is, dit is nie verkeerd, Jesus het so gebid, Here, as dit U wil is, laat hierdie beker by my verby gaan. Maar ons kom baie keer, en ons sê, Here, as dit U wil is, Here, as dit U wil is, nee. Ons mag dit bid, ons moet dit bid,
Maar wees specifiek. Heer, ek wil graag hierdie bestuurspos hê. Heer, u ken my hart. Ek verdien dit. En daarmee bedoel ek nie prideful nie. Regtig, rou eerlik voor God en toe kom staan en sê, Heer, ek sukkel met jaloesie. Nie, ach Heer, vergewe my dat ek nou weer jaloers is met hierdie ene. Ja, vergewe, maar Heer, help my. Ek sukkel bietjie met jaloesie. Dis vir my moeilik. Ek doen gelukkig nie. Die Heer het my lank terug vrygemaak van dit. Maar, dis, as dit is wat jy ervaar, wees oop en bloot voor Jesus Christus met dit. Of Heer, ek is bang. Ek geskryf, ek is bang. Ons leef so verby ons vrese. Nou, maar Heer, ek is rarig bang. Heer, sal jy my asseblief help. Ons kan by David leer. Kom, ons gaan net gauw na Psalm toe, wil so drie versies gauw vir julle wys. Psalm 42. Psalm 42. Hierdie hoef julle nou nie te highlight nie, maar dit is lekker om het te lees. Ek hou van David. Betankeer, ek het een keer van my sussie een ding gestuur en voor gesê, of vandag gepraat en ek, daar was een situasie en ek sê, man, you either pray to improve or to remove, ne? Want dit het ek het geleer en so ek sê, Here, either jy verbeter hierdie persoon or you remove them, ne? Yes, en sy bel my, sy sê, oh, dis witchcraft, oh, jy kan glad nie dit vir mense bid nie. En ek was so in condemnation en ek het so skuldig gevoel daaroor en ek sê, Here, okay, ek kan seker dan nie dit bid nie. En tot gaan lees ek weer psalms. Het jy al gesien hoe David oor sy vijande bid? Gaan lees psalms weer van vooraf en dan maak jy 'n punt om net te fokus op hoe hy oor sy vijande bid. Dis eintlik scary. Ek weet nie of jy so mag bid die wat staan in die Bybel. Here vernietig hulle, Here vertrap hulle. Gaan kyk 'n bietjie. Okay, maar kom ons kyk net gou hoe's David voor die Here. Dit is eintlik waaroor die preek vandag gaan. Psalm 42. Psalm 42 vers 6. Net gou hier kry. Here, hoekom is ek nou so mismoedig? Hoor hoe praat hy met die Here? Hoor een gedig van die Koragiet, ek kyk het gauw in psalms, hoekom is ek nou so mismoedig? Hoekom is ek so ewig ontsteld? Nee, ek plaas my hoop op God, ek sal hom weer prys, hy is my redder en my God. Blaai net so bietjie aan, ek wil net dat julle moet sien hoe praat hy, psalm 55, blaai net so klein bietjie aan. Psalm 55, somme van die eerste of tweede vers af. Luister na my gebed, o God. Moenie my smeekbede ignoreer nie. Luister asseblief en antwoord my. Maar kyk, dit is eintlik windy. Here, luister na my en antwoord my asseblief. Hoor hoe eerlik staan hy voor die Here. Here, want my moeilikhede gee my nie rus nie. Vers 5. My hart pyn binne in my en die angs van die dood kom oor my. Hoor hoe mooi verbaliseer as hy gevoelens. Vrees en bewing oorweldig my. Ek kan nie ophou bewe nie. En ek het gesê, as ek maar vlerke het soos 'n duif, dan sal ek wegvlieg en rus hê. Ek sou ver wegvlieg, ek sou in die woestyn gaan woon. So eintlik wil ek eintlik maar net opgee. En net verdwyn. Dis nogal wat ons doen as ons baie keer swaar kry. Here, kan ek dit ook op hierdie duif klim en net verdwyn. Nou, Psalm 69, blaai bietjie aan. Psalm 69. Ook van die begin af. Psalm 69 vers 2 sit in my Bybel. Red my o God. Die vloedwaters is reeds tot by my keel. En hierdie is eintlik so amazing hoe hy dit beskryf, want baie keer is ons so in dark, ek is in darkness nie, ons omstandighede so oorweldigend dat ons so dit voel. Hoor hoe mooi verbaliseer hy dit. Here, die vloedwaters is reeds tot by my keel. Dieper en dieper sink ek in die modder met geen plek om te staan nie. Die diepwaters, in diepwaters het ek beland en die stroom oorweldig my. Ek is uitgeput van roep om hulp. My keel is hees en my oë dof terwyl ek wag dat God my help. So wat sê hy hier so eintlik? Here, ek weet eintlik nie. Ek weet nie waar hy nie. Hy is eintlik maar in sy, soos ons Afrikaners sê, hy is in sy kanon. En jy kan sien, hy is besig om te drown. En jy help my. Nee. Rou eerlikheid. And you know what, he meets us in our brokenness. Op die plek, right there, precies daar wat David is wanneer die Here kom. Want wanneer ons regtig rou eerlik voor die Here gaan staan, admit ons afhanklikheid van hom. En wys ons dat ons hom vertrou. Ek het nou veel op Psalm 33 gelees, hy weet in elk geval wat in jou kop aangaan. Maar as iets van vrykom, wanneer ons gestroop voor die Here gaan staan.
laste wat net val. En dis hoekom mense baie keer voel maar bid en ek bid, maar kom nie vry nie. Mense sê sit worship musiek aan en spandeer net tyd in sy presence, sit net in sy presence, want ons gaan sit met pretensies. But if you're broken en jy gooi daai goed uit en jy laat toe dat daai goed baie keer in silence in jou binnekamer uit jou mond uitkom wat hier binne opkrop, word jy nommer 1 gesond, word jy beter, voel jy beter, val die laste op, want die Here sê sy las is lig, sy juk is sag. Bring dit vir my, laat ek dit vir jou dra. So dis die eerste ding. Die tweede ding waar ek vandag wil praat, behalwe oop en eerlikheid voor die Here, is om vir 'n slag eerlik met jouself en ander te wees. So ek praat oor vulnerability en ek praat oor eerlikheid. So ek nog praat oor eerlikheid voor God, ook in jou gebede en wanneer jy in His presence is, soos ou David is en soos dat ons in die psalms lees. Maar ook om vir 'n slag eerlik met jouself. Ek sukkel baie keer met daai en om reg te admit wanneer jy met iets sukkel. En met ander te wees. En so het ek nou hierdie afgelope ruk uiteindelik aan myself erken, ek hou nie van kos maak nie. Ek hou van koekbak en taart te maak. Ek hou regtig, regtig nie van kos maak nie. En daarom wil ek ook die mense na my huis toe nooi om daar te kom eet nie. Ek hou baie van mense. Maar kan ons gaan uit eet of kan ons takeaways bestel? En ek was hierdie week gaan sit, maar hoekom voel ek so? Ek dink ek, okay, ons is nou op 'n punt wat my tienersdogter sê, jy het geen sosiale lewe nie. Ne? Toe gaan sit, ek was nie daarvoor bereid nie. Toe gaan sit ons en gaan sit en ek dink, okay, hoekom? En ek kom toe en die Here gaan sit en hy verduidelik toe vir my, dis die tyd toe Marley so baie siek was, het ons regtig baie slegte op. Baie gesonde kos, alles is opgekoop, geen sout nie. En ons het eintlik maar in die gewoonte gekom, dit lyk nie altyd so nie, want naweke eet ons alles wat soet is. Probeer om baie gesond te eet. So ek het heeltemal afgeleer om met sousse en met sakkies en met chutneys en met goeie kos te maak. En ek dink dis hoekom dit nie vir my lekker is nie. Ek hou net nie daarvan nie. En ek moes met myself kom, want elke keer as ek by kos maak kom, maar maak my skouers so dink ek, wat ons vandag eet, né? Maar hy rou eerlikheid om net met myself eerlik te wees. Om vir die slag te erken, ek het nou net so 2 of 3 goedjies hier geskryf, te erken dat dit regtig, regtig, regtig vir my baie irriteer as Eddie so snork in die aande. Want ek kan regtig nie slaap nie. Nee, want ek word wakker met die irritasie, hy gaan regtig nou ook iets daan doen, het hy my beloof, as hy terugkom, nee, hy is in die kop op die oomblik, so as hy terugkom sal hy iets daan doen. Enig iemand wat al saam met hom, pastoor Matthys spot hom altyd, ek het vir hom gewaarsku dat ek hom gaan expose in die kerk, maar dit irriteer my regtig. Want ek kan regtig nie, Eddie slaap snork verskrikkelijk, ek type hom, my rock by God, ek type hom, laat hy dit kan hoor, nee. En miskien is dit tyd dat ek sê ek is bang dat my kyk nie gesond word nie. Ek noem net 'n paar goed wat ek hierdie week aan myself moes erken. Van Januarie af sukkel ek met 'n seer kyk. Ek laf dit om te draf. Ek is nie baie goeie drawer nie, maar ek laf dit om te draf. Ek laf dit om te oefen. Van Januarie af sukkel ek met die kyk. Ek was Vrydag weer eens vir 'n sonaar. En ek is regtig, regtig bang my kyk word nie gesond nie, dat ek nooit weer sal kan hardloop nie. Want dis nou 3 maande wat ek glad nie kon hardloop nie. En dis vir my baie sleg. En miskien moet ek vandag hier voor julle staan en sê ek het vandag verlede week uitgevind van 'n vriendin van my, kosbare hartsvriendin, wie se man kanker het. Uitverkoop vir die Here al 2 van hulle. Uitverkoop vir die Here. Vol kanker. Ek spak die Here maak my gesond. Ek het die Here week al gehuil. Here, ek's regtig bang sy word gesond nie, want ons preek vir mense, nee, nou jy must have faith. Kom, nou moet jy sterk staan en sit worship op en ons bestraf hierdie siekte gees en die Here kan alles doen, maar dan kom dit aan jou lyf en dan wat dan? Dan kom dit aan my lyf want dis my vriendin se man en ek sien hoe hang haar skouers, sy wat vir enige iemand gaan bid. Vir enige iemand, sy's bang vir niemand nie. Sy het soveel mense na die Here toe gelei al. Sy moet net hoor, net ruik dat jy nie die Here dien nie. Sy's soos 'n aasvoël, sy gaan. Nou sit sy met haar man en haar skouers aan. Dit maak my bang. Dit maak my bang. En ek sê vandag om dit vir julle te sê en vir my te bid. Bid vir my vriendin. Ek hoef nie eens haar naam te sê nie. Bid vir Linda se vriendin, sy man asseblief. Sy het altyd gesê soos Moldorado hulle, pastoor Moldorado hulle wat baie keer op die kerk op die TV sien. Hy's baie besig met die glory of God, the glory of God en hierdie supernatural wonders and miracles. En sy het altyd gesê, Lord, I trust you to operate in that. Dit was altyd op en ek vertrou die Here dat deur hom man dat die begin sal wees. So bid saam met my. Ek weet om hierdie goed vir julle te sê, maak my kwesbaar. En dit maak my oop vir seer kry. En so sal dit met alles wees wat ons met mense deel. Ek weet ook dat die mense is wie se man of vrou ook snork. Ja. En wat sê ons, dankie tog, ek is nie alleen nie. En dit is wat
wat so goed is om baie keer hierdie goed met mense te deel. Sê Here, ek is nie alleen nie. Dis nie net ek nie. Dis nie net ek my kop. Dis nie net ek wat my kop verloor het. Hier's nog mense wat so voel. Hierdie rou eerlikheid het jy geskryf as goed vir ons verhoudings. En daarmee sê ek nie jy moet die lewende woord se intersessie groep nou gaan gebruik en jou beens gaan spul nie. Glad nie. Dis nie wat ek sê nie. Maar dis nodig dat ons baie keer sekere goed in die lig bring. Ek praat nie net van trauma nie. Ek praat van goed waarmee ons te kan maak. Want die oomblik wanneer ons swakhede en ons beperkinge en dit waarmee ons struggle in die lig bring, is die vyand se power en se krag vernietig. The moment you are in darkness or you in the light. Ek sê dit altyd op huwelikskamp. Jy is in die donker of jy's in die lig. As jy daai ding in die lig kry, het die vyand nie meer hou vas nie. Ek het dit van baba tyd af my kinders geleer. Moenie goed wegsteek nie. Kry dit in die lig. Jy gaan sê vir iemand wat jy vertrou, verkieslik nog beter iemand wat met dieselfde ding gesukkel het. Maar as ons nie met mekaar praat nie, hoe gaan ons weet wie sit met 'n soortgelyke ding wat my kan help? Nou. Dan weet ons die vyand het geen hou vas nie. Ek het hier geskryf dis goed vir jou om baie keer net met iemand wat jy vertrou goed te deel. Dit hou jou gesond, want weet jy, dit vat nogal baie emotional energy om heeltyd hierdie skans op te hou, om heeltyd te pretend, om heeltyd net te maak of jy perfek is, en dit put hou uit. Om kwesbaar te wees, maak jou vry. Nou die dag kom my buurman, jou kinders is hier so, ek dink hulle is by die kinderkerk, sy vrou is hier so. Nou die dag kom my buurman by my aan, ek is kinder vir hom, jy kan vir hom sê Melanie, kom my buurman daar aan. Maar ek het 'n baie liewe buurvrou. Sy sit daar. Niemand, julle moet my huis koop as ek oor 2 jaar trek, want jy wil so 'n buurvrou so sy. So my buurman kom daar aan om vir my 'n taart te bring wat sy gemaak het. Sy kan lekker kos maak. Sy wil gaan eet, geëet jy by haar. Ek sê jou nooi, dan gaan eet ons by haar, né? So sy kom daar aan met 'n taart wat sy vir my gemaak het en hier kom hy aan en hy het sy pantoffels en sy japon aan. Ek kyk hom so net niks geplan nie. Ek kan nie vir julle sê wat dit aan my hart gedoen het nie. Ek kan nie vir julle sê, want gewoonlik, as hy of iemand dan kom, skop ek my pantoffels uit, want ek loop in my pantoffels, want hulle is so lekker warm in die winter, skop die pantoffels uit en gooi alles van die rakke af, dat het net netjies, lykies, so weet, as die mense nou inkom. Nou, hy en Eddie is nou so baie, wat hulle oor en weer met mekaar praat, dat ek nou al so vry is, Eddie kom daar aan en sê, Linda, het jy klere aan? Jy weet, as hy nou al in die huis inkom. Maar daar is iets van so vry wees. Ek weet nie of julle hoor wat ek vir julle probeer sê nie, van ons is so besig om te pretensieus te wees en hoe ons is voor mense, dat ons nie regtig kan vry wees nie, almal dra pantoffels. As ek koud is, het meeste mense japonne. En daarmee sê ek nie, maar daarmee Pick n Pay toe gaan nie. Maar, julle hoor wat ek sê, as ons vry is, soos hierdie vry waarvan ek praat, dan breek ons mure af. It breaks boundaries between people, want jy voel veilig by mense. Ek voel veilig. En ek praat spesifiek, julle moet nou nie net dink aan vriende nie. Ek praat nou van kerkmense ook. Nee, en ons kan nou nie altyd in ons pantoffels loop nie, maar hoor wat ek sê. Ek lees nou in hierdie week Juffrou Annelie van die Laerskool, ek weet nie wie van julle ken haar nie. Sy post 'n ding op Facebook. Sy neem hier 3 kosblikke af, sy 3 kinders. En sy sê, "Ag, sal weer tyd om hierdie kosblikke te pak. Ek haat dit om kosblikke te pak." Ok, ek kan nie wil beskryf hoe ek gevoel het nie. Ek kyk daarna en ek dink net, ek kan nie, is nog iemand wat dit haat. Ek het nog 'n jaar en 'n half oor, dan is ek klaar met kosblikke. Ek is baie, baie dankbaar daaroor. Ek hou nie daarvan nie. Maar ek voel soms so lief vir haar. Hoekom? Hoekom? Want het is maklik om mense wat opreg, eerlik, nederig en kwesbaar is lief te hê. Hoor mooi wat ek sê. Het is maklik om mense wat opreg, eerlik, nederig en kwesbaar is. Ek noem nou maar net 'n paar goed. Het is maklik om sulke mense lief te hê. So toe my buurman daar kom met sy pantoffels, en dis wat ek vir julle probeer sê, het ek regtig veilig gevoel en gedink, hy vertrou my genoeg, hy hoef nie pretensies op te sit in wie hy is nie. Ek het hier geskryf, ons sal nooit werklik 100% aanvaarding van ander kan kry, as ons pretensieus lewe nie. Want hulle aanvaar eintlik net 'n deeltjie van jou, en dis die deeltjie wat jy vir hulle wys. Dis hartseer. En dit is nie waarvan die woord praat nie, hierdie woord, die liefde, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, hierdie liefde, God eerst en dan jou naaste, waarvan hierdie woord praat, is die agape liefde. Dit is daai ten spyte van jou foute, ten spyte van jou tekortkominge, ten spyte van die aapmense se foute wat hulle gemaak het, om jou dan lief te hê. You will never experience unconditional love, as jy nie vry leef nie.
Hoe sad is dit, né? Soveel mense gaan deur hierdie lewe met pretensies en goed wat hulle wegsteek en goed wat hulle mee sukkel en hulle nooit oorkom nie, want hulle vra nooit vir iemand bid saam met my, ek sukkel met hierdie ding en hulle kry dit nooit in die lig nie. Rick Warren, ek dink is hy wat gesê het, besluit of jy mense wil beïndruk of wil beïnvloed. Wil jy mense impress? Is dit waar jy lewe gaan of wil jy mense beïnvloed? Mislukking, sonde en foute is deel van ons almal se lewe. En hoe gaan ons mekaar se laste kan dra as ons nie daarvan weet nie? Aaron en Hur, ek het hier geskryf met Moses in Exodus 17. Julle kan gaan kyk. Moenie soontoe blaai nie nou nie. Exodus 17 vers 12. Ek is bang ons kry nie klaar nie. In die geveg met die Amalekiete, Israeliete het gewen as Moses se arms in die lug was en hy bly staan en as hy dit laat sak dan neem hy Amalekiete oor. Hoe awesome is dit, so mooi verhaal. En toe raak hy moeg en toe kom Aaron en Hur en die eerste ding wat hulle laat doen is hulle het hom laat sit en hulle het sy arms opgetel en opgehou en toe het die oorwinning gekom. En ons is in hierdie lewe, die Here het ons nie gemaak om alleen te wees nie. Hy het 'n maat vir Adam gegee, 'n maatjie. So al is jy dan 'n enkel ma of 'n enkel pa, die Here het mense om jou gesit om ook jou arms want ons probeer hierdie ding, ons kan dit doen en ons is in staat om al hierdie goed te doen en ons kan alles maak werk en dis amazing, maar binne gaan jy toe, daar bly niks van jou oor nie. En die Here het mense gemaak om ons arms op te lig. En dan voordat ek na die derde punt toe gaan, is daar net iets wat ek ook wil sê oor vulnerability is mense wat baie eg en autentiek lewe, wat vry is. En dit was my so amazing, met hulle self en ander aanvaar ook makliker ander se foute, met baie meer grace. Dis scary. Soos jy iemand is wat baie keer, gaan dink 'n bietjie, as jy iemand ken wat baie reserved is, en jy weet eintlik nie, dis net hierdie mure om hulle. Dis baie keer daai mense wat baie krities is ook, né? Om mense wat vry lewe, omdat hulle self hulle foute acknowledge, kan ook baie meer grace hê vir mense wat swaar kry. OK. En dan die derde ding waarby ek wil stilstaan. So ek nou begin wees eerlik voor God. Tweede ding wat ek nou praat het, wees net eerlik met jouself eerste, en dan iemand wat jy vertrou, kry goed in die lig waarmee jy sukkel, is kwesbaarheid voor die vyand, want dis 'n ander ballgame. En dit is wat ek by die Here gehoor het, wat my so vulnerable. En daar's 'n paar goed wat die Here vir my gewys het, want hierdie goed is die vyand se kos, en dit is eintlik waaroor ek vandag wil praat, en ek gaan dit net rap en 'n paar goed vir julle noem, is wat maak jou kwesbaar voor die vyand? Dit is so belangrik, ons is ontsettend besig. En ek sê dit elke keer, dit is die een wapen wat die alkohol, dwelms, seks, jy kan hy goeders noem, maar die een wapen wat hy die meeste mense mee vloer is tyd. Hy maak ons besig. Dan kry ons nie tyd om regtig te gaan sit en te gaan dink, maar wat is dit wat maak dat as hierdie ding gebeur, hierdie knoppie gedruk word? Of wat maak my so kwesbaar? Wat maak dat ek so kwaad raak? En ek het 'n paar goed geluister, hierdie is net 'n druppel in die emmer van goed wat 'n mens kan kwesbaar maak. En ek vertrou nou as ons sommer net 'n musiekie opsit en ek net vir julle bid of reg net stil wees dat die Here vir jou wys vandag. Wat is dit in jou lewe wat jou kwesbaar maak vir die vyand? Die eerste ding wat ek wil uitlig is isolasie. Om jou te isoleer. Dis 'n aspek wat jou geweldig kwesbaar maak vir die vyand. En ons sien baie keer dat wanneer mense trauma ervaar of daar 'n verlies is, as hulle insecure voel, dit is half 'n natuurlike reaksie dat hulle terugtrek. Nee, hulle trek heeltemal terug. En dan sê hulle is eintlik lus vir die kerk nie en hulle is nie lus eintlik vir kerkmense nie, dan kom mense nie kerk toe nie. En dit is gevaarlik, dit maak jou 'n oop teken vir die vyand. Ek gaan nog nie afsluit nie, as dit nou kan as jy musiek speel. Moet ek afsluit? Ek kan dit los, ek hou van die musiek. Ek kan dit los. Ek voel net so of julle dink ek moet klaar maak. Ek moet hierdie ding is baie belangrik. Ek moet nog so 'n bietjie op die boude sit. Okay. Want ek maak ons om jouself te isoleer is baie gevaarlik, né? Nee, om jou te isoleer en mense wil dit doen want jy sit met hierdie ding, maar dit maak jou kwesbaar. Ek het net nog gepraat van Aaron en Hur. Moenie jou isoleer nie. Maar vra vir die seun met Here, met wie kan ek hierdie ding deel? Met wie vra vir die Here om vir jou te wys? Wie kan jy vertrou om hierdie ding te deel? Ek het hier geskryf, oppas vir mense wat jou weakness nurse. Ek moes dit leer in die tyd toe die moeilikste gegaan het in my huwelik. Want is lekker, die mense wat daai weakness van jou nurse en jou so jammer kry, né? Want jy gaan nou bly, jy gaan heeltyd hierdie victim bly, want hulle nurse hierdie ding. Is lekker,
Het is bedankje lekker, als je zwaar krijgt, is iemand om neus. Maar oppas om daar te blijven, want het is eigenlijk niet goede vrienden wat hulle doen. Dus kom, kerkmense is veilige mense, hulle is niet te veel betrokken nie, en hulle kan vir jou objectieve raad gee. En als hulle rarig kinders van hier is, sal hulle nie daaroor gaan skinder en daaroor praat nie. Ek het hier gesê, oppas dat jou hart ook nie asblik verander word nie. Dit gebeur baie. As jou personality van so aard is, word jou hart makkelijke asblik verander sy nonsens, en daar kom plak soos welkrou op jou. Kom nie los van dit nie. Jy dra al die burdens, en een dag kom jy hier en jy het rugpijn, en jy sit met al die skete, en dan is dit eintlik vals burdens wat jy dra. Moet niet toelaat dat dit gebeur nie. Maar wees voorzichtig dat wanneer jy swaar kry, dat jy jou nie isoleer nie. Die tweede ding, en ek sien Beth Moret in haar boek oor vulnerability ook baie oor hierdie ding gepraat, want oorals waar ek oor vulnerability lees, praat ek oor hierdie ding. Uitputting. Om moeg te wees, fysische uitputting, maak jou extremely vulnerable vir die vijand. So wees voorzichtig. As jy moeg is, ons is siel, lichaam en gees, gaan kyk in die Bybel, gaan kyk in die woord, toe Jesus vir 40 dae gevas het, het hy moeg en uitgeput en hy het swak geword, en Matteus 4, gaan jy lees, dit staan net so in die Nuwe Lewende Vertaling, Matteus 4 sê, hy het baie honger geword, dit is ook een mens, hy het baie honger geword, so hy was vulnerable, en toe kom die vijand, om te versoek. So wees voorzichtig, as jy fysies uitgeput is, betekent keer het ons nie nodig om die wapenrusting aan te trek om te fight nie, betekent keer het ons rarig net nodig om die toevaai oor ons kop te trek en een bietjie te gaan slaap. En sê, Here, dat ek net my batterijen laai. Jy laat achterkom as jy rarig down and out is, en jy gaan slaap net, en jy slaap ordentlik, hoe jy net weer een nieuwe moed, een nieuwe kracht het, as jy wakker word. So gaan rust net, fysische uitputting, saam met die uitputting ook emotionele uitputting. En emotionele uitputting kry ons baie, vir alles jou strijd lang is, as jy baie lang in een winterseisoen was, waar jy battles moes fight, emotioneel moes veg, en die tyd toe Marley so siek was vir 4 jaar, want dit was een warfare van die begin tot die einde, wat ek geveg het, Here, maak my kind gezond, en niks gebeur nie, as ek daar kom, is hy net weer van vooraf siek, en dan wen ons vir 2 weke, en ons is weer 5 weke terug, en wen ons 2 weke, en ons is 5 weke terug. Ek was emotioneel gedrein gewees. As jy so emotioneel moeg is, moet jy weet, jy maak jou, jy is extremely vulnerable vir die vijand. En dan begin jou emoties vir jou jok. Jy gaan nie deurkom nie. Want jy moet onthou, emoties word hier so baie goed beïnvloed. Nommer 1, biologiese faktore, soos jou hormone. Nommer 2, jou dieet. Dit wat jy vanavond eet, affecteer jou emoties. Ek wil dit nie hoor nie, ek hou baie van chocolade, ons probeer bietjie gesonder eet. Maar dit affecteer jou. Dit is nie net sleg vir jou nie, dit affecteer jou. Slaap affecteer jou emoties. Seisoene affecteer jou emoties. My sissies in Nederland, hulle drink vitamine D daar, want die mense kry seisonale depressie, omdat die son nie na skyn nie. Kry nie vitamine D in nie. So baie goed affecteer ons emoties, dat ons, en as ons emotioneel uitgeput is, dan begin ons emoties weghardloop met ons. En hy begin vir ons, jok, Here gaan nie deurkom nie. En Here het rarig gesê, nee, ek kyk na hierdie omstandighede, en hierdie omstandighede lyk nie, daar is geen manier wat hierdie ding, die Here het dit nou wel gesê, maar hierdie ding kan nie gebeur nie. So wees baie, baie versigtig. Trust only the word, het ek hier geskryf, moenie reageer op jou emoties nie, vertrou nie die woord van God. Dit is die enigste waarheid, nie eers my emoties, my gezondheid, my lyf, my siel, my wil, niks van hierdie goed, is sterker as hierdie nie, hierdie is die waarheid. Want al hierdie goed, hierdie hele wese kan vir my jok, by God, is the truth, dis die waarheid, staan net op Godse woord. Baie keer is ons ook emotioneel, want ons ook versigtig moet wees, as ek praat van emotionele uitputting, is wanneer jy in oorwinning is. As jy klaar gefight het, en jy het nou vir 10 jaar vertrou dat die Here jou man sal red, en uiteindelik is hy in oorwinning, dan is jy extremely vulnerable. Gaan kyk maar na Elia, na die Baal profete, met Jezebel, moet hy onder die besembos gaan sit, en begin twyfel, en hy wil eintlik nie meer lewe nie, nee. Want dan bevraagteken ons, met wie het dit al gebeur? Is daar enig van julle wat daarmee kan identificeer, wanneer jy in hy oorwinning is, wanneer jy eindelijk die Here vertrou en hier is hy, jy moet eindelijk op cloud 9 wees, maar dan kry jy in 'n plek waar jy sê, jy nou bevraagteken ek my roeping, jy gawes, jy broei oor mislukkings, jy vertel jouself, jy is eindelijk hopeloos. So as jy in die oorwinning is, moet jy ophou rejoice en in die woordtijd spandeer nie, want dan is jy ook vulnerable, nee. Ek wil net so paar emoties, ek is nog steeds bezig met emotionele uitputting, ek wil net 'n paar emoties uitlig, wat jou kwetsbaar kan maak vir die vijand. Julle ken dit, julle weet dit, die eerste een is, waarmee ons allemaal sit, en ek hoop julle sit daarmee nie, maar ek sit baie keer met dit, vrees,
vrees. Ik denk allemaal van ons, ik heb nou net gelezen, Jesus het gesê, toen hij in Getsemane was, angst gelees dit, hy het gesê, hy is angstig tot die dood toe, hy is angstig, hy het geverbaliseer, David het ek net nou gelees, dat is angst in sy hart, soos allemaal sit met een bykie vrees. Vrees is een vreugdesteler en een moedbreker, jy moet maar weet, as jy vrees in jou hart, dit moet jy weet, dit is sy doel, is om jou moed te breek. Pieter Barkhuizen skryf so mooi ding, hy sê, moet nie bekommer wees, gaan het twee keer vir julle lees, want dit is so mooi, moet nie bekommerd wees oor wat morgen nog nie gebring het nie. Mooi nie. Moet nie bekommerd wees oor dit wat morgen nog nie gebring het nie. So jy is baie kwetsbaar as jy in vrees is, en baie keer moet wees versigtig om besluite uit vrees uit te neem, as jy in een plek van bekommernis in plaas van een plek van aanbidding is, dan gaan jy die verkeerde besluite neem. So weet dat vrees jou kwetsbaar kan maak. Ander emoties, woede, natuurlijk, as jy gauw op jou paardjie is, kyk maar nie verkeer, nee, as jy gauw op jou, ek het nou die punt gemaak, kry jy altyd reg, maar ek probeer baie hard, as die taxi voor my inry, dan probeer ek jou ouse gezicht kyk, en dan bid ek vol. Klink baie holy, maar dit is net op myself, om myself te, want ek ry baie Pretoria toe, en as die verkeer staan op jou highway, die taxis, hulle ry op randstene en oorgoeders, so, die woede wat in jou opkom, nee, as dit jou kwetsbaar maak, en ek het vir die profetiese span gevra, nie allemaal is hier nie, maar daar is baie van die profetiese span nie, wat na die tyd hiervoor gaan wees, as enige van hierdie goed een probleem is vir jou, en jy wil eers met saam met jou bid, en dis kom ek hierdie goed luist, nie om julle bezig te hou nie, ons wil allemaal lekker gaan eet, maar wees sensitief van dit wat jou kwetsbaar maak, selfsug en jaloesie, gevoelens van hopeloosheid, nou as ons nie hoop het nie, waarvoor lewe ons, gierigheid, hoef niks oor gierigheid te sê nie. Jy maak jou extremely vulnerable vir die Here. En gierigheid kan ook kom uit niks uit, as jy niks het nie. So, of te veel of te min, kan jy altoe baie vulnerable maak vir die vijand. Unforgiveness, bitterheid, ek wil nie baie daar oor sê nie. Wat ek wel daar oor wil sê, want ons dink altyd as mense praat van bitterheid, och, ons het al so duisende kere oor bitterheid gehoor, dink ons, oh, dit is as my man my verneek, of as my kind op dwelms is, of iemand my gemolesteer het, ek praat nie van die bitterheid nie. Gaan kyk een bietjie in jou leven, as iemand net jou verjaarsdag vergeet het. Nou, ek noem een voorbeeld, dan kom sit al so een dingetjie in jou hand. As iemand jou nie nooi om saam te konflik nie, jylle is 5 vriendinne en hulle allemaal gaan, maar jy word nie genooi nie. Wat gebeur in jou hart? Want die ding groei. Jy kan maar gaan kyk, as jy die ding nie onmiddellik identificeer nie, sê jy, moet laat bitterheid nie pas. Ek kies om hulle te vergewe. Hulle dalk net nie, ek nou sê dit nie aan jou gedink nie, want dit klink ook erg. Maar dan is dalk een rede, hoekom dit nie gebeur het nie. Frustrasie. As jy gefrustreerd is, moet jy extra waaksaam wees, want jy is angstig, agitated, jy is somme naar en lelik met allemaal, van die tot onder by die hond, allemaal, nee, frustratie maak jou geweldig, frustratie kom nog op waar as ons bezig is, so kom ek sê, ook as mense nie doen wat hulle moet doen nie, as mense nie in jou boksie pas nie, nee, ons is allemaal anders, condemnation, hierdie week het ek met condemnation gesit, oor foute, selfveroordeling, Romans 8 vers 1 sê, there's no condemnation. As jy Godse kind is, en jy is vergewe, of jy het dit bely, het God jou vergewe, hoekom kruisig jy jouself nog steeds? There's no condemnation, geen veroordeling nie. Hierdie week sit ek, is een simpel ding, en ek kyk van my ouwe Lily Wars hoentjie, en sy sit al, en ach, dan wil ek al vryf, maar ek het hierdie ding, as ek aan al vat, dan my handen voel net altyd vuil. Ek denk, ek het nie een obsessie, of iets, maar ek, het is net, ek is nie een dierenmens nie, ek hou rarig niks van katte nie, ek het een vriendin aansie, wat baie katte het. En dan sê ek vir, ek sê jou katte kyk in die vakantie, dan sê sy nie, want hulle gaan allemaal dood wees as ek terugkom. Nee. So hier sit ek hierdie week, kyk hoe kom die vat, hier sit ek hierdie week, en ek dink, nie een van my kinders hou van dieren nie. Alhoewel, dan al sê sy, Marley sê sy wil een jokkie, maar hou nie van dieren nie. Hier sê ek in condemnation, ek is een slechte man. Hoe kan ek dit op my kinders oorgedraad? Ek het. Het was nie doelbewus nie. En nou Lily is daar in ons huis, en sy is maar deel van ons leven, maar niemand gee rarig baie aandag aan nou Lily kie nie. Dus kyk mooi nou. Ons maak seker sy spaar met sy kosties. En hier sit ek in condemnation, met die gevoel van ek is eintlik 'n slegte ma. Kyk hierdie goed wat ek oor my kinders oordra. So onnodig. Ek bid nou dat hulle mans kry wat baie van diere hou.
Okay. But this feelings of inadequate is feelings again. Ek is nog steeds met emosionele uitputting en emosies besig, né? Hierdie feelings of inadequate is nie goed genoeg as 'n ma nie, is nie goed genoeg as 'n employee nie, as 'n werker nie, want hierdie ouens kry die bevordering. Ek is nie goed genoeg as 'n Christian nie, ek is nie goed genoeg as 'n Christen nie, want kyk hoe kan daai ouens bid en kyk hoe kan hierdie preek en hulle gaan saam India toe en ek wil eintlik ook saam India toe gaan. En dan voel ons so 'n bietjie soos 'n second hand Christian. As jy daai emosies kry, die sin dit onmiddellik weet jy's oop vir die vyand. En dan begin jou emosies hardloop en dan begin die vyand vir jou jok. Okay, die derde ding, so ek het dan gepraat oor isolasie, oor uitputting en emosies. Die derde ding waaroor ek vinnig iets wil sê is vergelyking. Soos ek nou gesê het, as 'n Christen, ons moet mekaar vergelyk. Ek gaan net een ding daaroor sê. The people you compare yourself to. Ek lees hierdie ding hierdie week, dit was my so smart. The people you compare yourself to, compare themselves to other people too. So hoe simpel is dit? The people you compare yourself to, compare themselves to other people too, en met jou ook. Nee, ons doen dit nog steeds, nooit God se hart nie. Die vierde ding wat ek wil uitlig, natuurlik onbeleide sonde. As daar nog sin in jou hart is, goed wat jy weet, die Heilige Gees met jou praat. Wat jy weet, bely dit net, Heer, ek sukkel met hierdie ding. Eintlik, baie keer koester ons daai sonde, want ons wil nie ophou met dit nie. Nou, dit maak jou geweldig vulnerable vir die vyand. Slegte gewoontes, ons kom in 'n gewoonte om sekere goed te doen. Ook in jou stilte tyd of sommer ander gewoontes. En dan met tyd raak jy so gewoond daaraan dat jy dit begin regverdig. Het jy dit al agtergekom? Jy raak so gewoond om dit te doen dat dit nie meer vir jou in die begin voel jy skuldig en dan naderhand. Ek het dit gesien toe ek met hijackers in die gevangenis onderhoude gevoer het in CMX. Dan het hulle baie mense doodgemaak. Hulle is daar vir 2 moorde, maar dan het hulle so 30 doodgemaak. Dan vra ek vir hulle, hoe voel jy? Ek het so 1 kleerling mee onderhoud gevoel, en dan sê hy, van die mense, en dan, as hy kom, en dan stab hulle, because if people see the blood, hy sê, as hulle die bloed sien, dan opruid, dan kan hy maar doen wat hy wil. Ek sê, maar hoe voel jy? Ek sê, nee, maar het was net die eerste keer erg. Dat is wat die vand kom doen. Dat is net, dan gewoontekie is net die eerste keer erg. Tweede, die derde, die vijfde, die tiende keer. Ek verneek 1 keer, ek het dit al klaar gedoen. Ek slaap 1 keer saam, ach wat, die tweede, die derde, die vijfde, die 20ste keer. Maak nie saak nie. Dit maak jou kwetsbaar. Bely dit, kom skoon en draai van dit. Ou gewoontes en leefstyle wat weer opduik. Wees versigtig vir dit. Nee. Before Christ life, after Christ life. Ek krijg ons al die ouwe gewoontekie, so net hoe jy slijm so terug. En ek, het was eigenlijk so lekker. Daai tyd nog. Nee. Kom so terug, wees waaksaam. 'N verdere aspek wat jou kwesbaar kan maak, is passiwiteit. Passiwiteit. Dit beïnvloed elke terrein van jou lewe. Later dan het mens lus om niks te doen nie. Dis hoekom ou mense so ook, mense wat in 'n bietjie aanstap in die jare, moet punt daarvan maak om gereeldheid na huis uit te kom, besig te wees, iets te gaan doen vir ander. Want passiwiteit, die woord sê, nie hierdie woord nie, die Afrikaanse woord sê, dalk staan dit daar. Ledigheid, het jy al gesien hoeveel idiome is in hierdie woord? Hier is duisende idiome in hierdie woord. Ek dink ek gaan eendag moet ons dit begin neerskryf, want ons dink dit kom uit die Afrikaanse taal uit, maar dit is eintlik in die Afrikaanse woord ingeskryf. Dit kom eintlik uit die woord uit. Maar duiwel, ledigheid is die duiwelse oorkussing. So oppas vir passiwiteit. Nou, later oorweldig hierdie gevoel van lui uit jou. En dan kan jy niks doen nie en definitief nie iets vir die Here nie, want jy gaan nie lus wees om dit te doen. So wees net waaksaam vir dit. Jou verlede maak jou natuurlik baie kwesbaar. Gaan nie oor die verlede praat nie. Beth Moore skryf, you cannot only put your past behind you. You have to put it in front of God. Mense sê, draai van jou verlede. Gaan, you have to put it in front of God. Deel daarmee, deel met die emosies. Span is jy, as daar nog iets in jou verlede is, wat jy weer die vijand elke keer voor in toe bring, deel daarmee. Trauma maak jou kwesbaar. Enige vorm van skok maak jou kwesbaar. As jy in 'n ongeluk is, en jy het amper een ongeluk gemaakt, het jy al gevoel dat partij keer wat dit voel, as jy nog so 10 minuten daarna, dan bewe jy nog. Dit is trauma. En die oomblik as ons trauma ervaar, operei die gees van trauma. En dan bring hy al sy maaikies van gees, van vrees en angst en al die goed, kom saam. Wees versigtig dat jy gaan sit en daai ding mee deel. Want die vijand met hierdie klein goedjies wat hy doen is, hy hou dit in sy sak vir later. Hy affekteer jou nie nou nie. Dat trauma was, enige vorm van trauma. Skok, jou kind, ek dink nou skielik net aan Carly, wat wie sy kleinkie nie awesome gekry het, nou die dag met die ding nie, daai goed. Ek kan nie dink wat in haar ma hart aangegaan. Daai goed maak jou mal, as jou kind weg was. Ek het een keer my kind verloor in een speelplek van een casino. Ek
gesien nie. En dit was hierdie dogtertjie. Ek was byna mal gewees. Hulle het gesit en game speel. Toe, sy is weg. Sy was weg gewees. My sissie was weg. Sy het ons baie klein was my sissie weggeraak. Vir die hele dag, my maal het daar die volgende dag gekry. My ma is 80, sy leef nog en sy het soveel pyne. En ek wonder baie keer of al die pyne nie van die trauma was nie. Vir die dag nie te weet waar jou kind is nie, sy was 4 jaar oud. Sy gaan tennis kap. Tel iemand daar op, vat al eers die volgende dag polisiestasie toe. Nee. Maar die trauma, die vijand hou die goed. Later, kom my, en dan affecteer hy jou. Ek het die laaste 3 en dan gaan ek afsluit. Vloeke. Vloeke maak jou extremely vulnerable vir die vijand. Vloeke wat jy oor jouself spreek en vloeke wat ander mense oor jou spreek. Toe ek het al baie keer hierdie voorbeeld gebruik, toe ek en Eddie getrouwd is, het ek by Tikkies vir 'n baas gewerk, waar al gesit het aan die tafel en sy platant vir al my collega's gesê, hierdie huwelik sal nooit hou nie, nooit. Dink ek, jy, na die tyd, dink ek, het kan genooi. Maar toe ek en Eddie deur ons dinge werk, toe sê ek, jyre, maar wat het gemaakt, wat is dit? En die Heilige Gees het my teruggevat na daar. Ek het gehoor net na ons trouwe en heeltemal van dit vergeet. En hoe subtle en hoe sweet is Holy Spirit nie, en my teruggevat na dit. En sê, want daai ding wat jou so, wat daar gesê het, dit hou vast, dis 'n vloek op jou, jy breek dit. En ek het onmiddellik gebreek. Maar so kan ons op onsself ook goed spreek, nee. Ons kan, om te sê, ek het geen beheer oor kos nie. Jy sê dit sommer net so, nee, ek kan myself glad nie beheer as ek by chocolates kom nie, nee. Het is eintlik 'n vloek wat jy oor jouself spreek. Of jy kan sê, ek kan maar net sowel nie wees nie, niemand gaan my mis nie. Dangerous, jy maak oop vir die vijand. In Genesis staan daar, hier vroeg in Genesis, 3, 4, 5, ek weet nie waar nie, 6, staan daar, die vijand sit by jou deur en wag. As jy hierdie dingetjie sê, dan sy in. Wees extremely versigtig vir dit. Skies vir my Engels woord. Afgoderry. Nommer 1 wet, ons is nie meer onder die wet nie, maar jy sal die Here jou goed lief hê en hom alleen en eerste. En ons is almal skuldig aan hierdie ding. Nee. Jou werk, jou kinders, die Here kan dit in 'n moment wegvat. Jouself, as jy slagoffer is, raak jou pyn jou af, God. Nee. Sport, ek het baie gewonder oor my kyk. Of dit nie is, hoekom die Here my kyk is, nie dat hy goed is wat straf nie, ek geloof dit glad nie, I know he's a good father, but sometimes he allows certain things. Ek is, met my drafdiscipline, het ek baie discipline, ek sal tot oorseens, as ek en Eddie was een keer, my sissie het bly in Nederland, en dan gaan keir ons daar, en dan is daar plekjes wat nie so lekker is nie, dit sneeuw en is koud, ek gaan hardloop, my geestelike, my fysische discipline om te draf, was altyd baie smart, en ek, alles rondom dit gereel, maar in hierdie tyd wat ek die Here so vertrou vir geneesing van my kyk, toe wys die Here vir my, maar moet ek jou geestelike dissipline, gaan jy alles rondom dit skuif om 'n regte tyd te maak vir my? Nee, ek skuif dit eers uit, ek gaan drink eers koffie en dan kuier ek saam met my sussie en dan gaan draf ek eers en dan is daar tyd oor is, dan sal ek dit doen. So ek wonder baie keer of dit nie my afgod was nie. En die Here is besig met my, but he's healing my. Ek gaan terugkom met 'n vengeance, ook geestelik. Nou, goed. Die laaste ding is, geestelike dissipline wat afneem, maak jou baie, baie kwesbaar. Baie, baie, tyd met hom, tyd in die woord, jou gebedslewe. Kolossense 4, blaai gaan gesoen toe, of jylle kan net vir my luister. Maar, onderstreep dit maar, en maak dit maar vast in jylle, dis 'n stunning skrif, ons ken hom. Kolossense 4, vers 2, sê, volhard in die gebed. Bid terwyl jy geestelik waaksaam en dankbaar is. Volhard. En ek gaan kyk, volharding is om hardnekkig vas te klou, om deursettingsvermoë te hê, om as jy nie lus is nie ook te bid, as jy moeg is ook te bid, om vas te klou. Volhard in gebed en wees waaksaam. 2 Korintiërs 12. Hoor hoe mooi is hier, jy hoef nie so toe te blaai nie, ek het om hier sal. 2 Korintiërs 12 sê, 2 Korintiërs 2, want ek ga by 2 Korintiërs 2 eers kom, ek is besig om af te sluit. 2 Korintiërs 2 vers 11 sê, die bedoeling is nie, hoe awesome is hierdie skrif, ek lees in 2 Korintiërs 2 vers 11, die bedoeling is dat ons nie deur Satan uit oorlê word nie, sê Paulus vir die gemeente in Korinthe, want sy planne is mos nie aan ons onbekend nie. Sy planne is nie aan ons onbekend nie. So ons moet nie dat die vijand ons uit oorlee nie. So vraag vir die Here vir 'n geest van onderskeiding. Vraag vir die Here dat hy jou sal wys wat maak jou kwesbaar. Wat maak jou kwesbaar?
En dat die Heer jou wijst wat jou blinde kolen ook. En ook een product van blinde kolen. Baie keer in ons leven kry ons dat goed herhaaldelijk terugkom. Ons word weer en weer geconfronteerd met diezelfde probleem. Het is asof ons die ding net nie kan wen nie. Vraag vir die Heer wat maak jou kwetsbaar dat jy hierdie ding nie kan bid nie. Dat is een blinde kol ergens wat die vijand jou versluier dat jy nie kan sien wat toelaat dat jy hierdie ding nie kan oorkom nie. Dat is iets daar wat jou kwetsbaar maak vir die vijand dat hy elke keer kom. Dalk is dit unresolved feelings, dalk is dit forgiveness, whatever dit is. Dan is dit emoties, dalk is dit iets anders, maar gaan vraag vir die Heer wat is dit wat maak dat jy oor en oor hierdie ding moet bid. So gaan sit, wat maak jou kwetsbaar? Erken dit en dan. En dis ook om ek begin het met die familie is daar om jou te help, is erken dit aan mense. Erken dit aan iemand, sê ek sikkel met hierdie ding. Julle moet nou vruggies my help, dat ek die Heer kan vertrou, dat hy dit kom genees. En soms as ons hierdie gevoelens verwoord, en as met mense praat, dan kry ons perspektief. Het julle al achtergekom? Ek hou baie van praat. Nee, ek julle het nie dit achtergekom nie, maar ek hou baie van praat. Maar het julle al achtergekom, dat wanneer ons baie keer ons emoties verbaliseer, en daar oor praat, jy in jou kop perspektief kry. Jy praat en dan terwijl jy praat, dan begin jy goed in plek val. En het raak ook makkeliker dan om met dit te breek. Ek sluit af. Om te sikkel en seer te kry, beteken nie jy is swak nie. Ons dink so, maar dit is nie. Die wereld wil ons laat geloof dat dit so is. It only means that you are human. Dat jy net een mens is. En ons teleurstelling en swakhede bepaal ook nie wie ons is nie. As jy nie die job kry nie, as jy finansies nie deurkom nie, bepaal nie wie jy is nie. Ons teleurstellings en swakhede bepaal nie wie ons is nie, net God. En as ons identiteit in hom vind, ons is sy kind, ons is een kind van die Allerhoogste, en ons weet die Bybel sê vir ons, hy is die pottebakker, ons is die klei, en as God in hierdie seisoen besig is met jou, en hy besluit, hy gaan jou bietjie op die rak sit om droog te word, en dan gaan niks in jou leven aan nie, of as God besluit, hy gaan jou vat en jou bietjie in die vuur sit, dan is dit ook okay. Maar beteken met ons eerlik wees en dit acknowledge en sê, Here, wees eerlik met jouself, Here, kan sien, hy sit my in die vuur. Maar ek gaan hierdie pad stap, ek vertrou u en ek weet, dat u woord sê, ek sal gelovig is, nooit teleerstel. Sy woord sê dit, staan net so in hierdie woord, as hy jou nooit teleerstel nie. Laaste skrifie wat ek vir julle wil lees, julle ken hom, julle hoef nie te blaai nie, 2 Korintiërs 12. 2 Korintiërs 12 sê Paulus, julle weet dit. En daarmee gaan ek afsluit. Daarom sal ek baie liever oor my swakhede spog. Kom kyk wat doen die vyand. Nou, hy leer ons min kennig en pretensieus en onegte wees. Maar kyk wat sê Paulus. Daarom sal ek baie liever oor my swakhede spog, sodat die krag van Christus voortdurend deur my kan werk. Hoekom sê hy ons moet spog, en jylle moet dit verstaan, ons verstaan nou wat hy sê moet spog, hoekom sê hy ons moet oor ons swakhede spog, want hy die sleutel. Paulus het iets verstaan wat die Here wil hê ons moet weet, en dit is, that our greatest strength is our vulnerability. Dis die plek waar jy eintlik die sterkste is. En daarom kom die vijand en kom val jou daaraan, oor en oor en oor, want hy weet, as jy daai ding oorwin, our greatest strength is our vulnerability. Because God uses our imperfections to showcase his glory. Want dis daar wat hy sy glorie gaan wys. Dis daar waar jy sukkel, waar die Here gaan kom. En waar hy sy krag, sy vermoëns, sy goedheid, sy liefde en sy genade vir jou kom wys. So spog maar bietjie, sê foute het. Versigtig met wie en by wie jy doen, maar spog maar bietjie daaroor. En soos ek net nou gesê het, soos met die aap mense, after all gebruik die Here, nie die slimste, en die sterkste, en die braaidste nie. Hy gebruik die mense wat sê, Here, ek sal. Wat hy, by wie hy jou kry, Here, jou gebruik my, met my foute, en met my tekortkom. En dankie dat hierdie fout waarmee ek sikkel, hierdie ding, wat ek oor en oor en oor die toets skryf, dat jy my gaan help, dat ek dit kan oorkom. Want ek weet, die feit dat ek met hierdie ding sikkel, daar een rede voor. Julle moet dit weet, die vijand wil jou leven so onsmakelijk maak as wat hy kan. Want hy weet waar hy nou op pad is. Hy is op pad hel toe. En jy is nou gered, so jy is nie op pad hel toe nie, maar as hy jou leven kan miserable maak, dan kry hy so lekker. So vraag die Here, kom sluit ons oor. Kom sluit ons oor. Here,
Heilige Gees, ek wil vra dat u die naprediker sal wees van hierdie woord. Heilige Gees, ek wil vra dat u sal kom en vir die mense, al is dit nie nou nie, maar dat u vanaand, môre as hulle stilte tyd het, deur die week, wanneer hulle skielik geïrriteerd raak, dat u onmiddellik, soos 'n rooi stopstraat, alles in hulle sal laat stop en sal wys, maar hier is iets, hier is 'n knoppie, hier is 'n plekkie, waar jy kwesbaar is, wat jy nog mee bedeel, wat jy voor my troonkamer moet bring. Heer, of dit groot sonde is, ek bid dat jy vandag weer die mense sal wys. Heer, en as dit gewoontes is, wat ons so gewoont het, dat ons dink dit is oké, okay, maar dit is nie vir jy nie, want jy praat eintlik al lank al met ons taal. As ons vandag net oop en eerlik voor u kan kom sit en sê, Here, ag diep daan wil ek dit nie eintlik los nie, maar sal u my help? Want u woord sê in Filippense, die werk wat u begin het, gaan u kom voltooi. Dit wat u begin het, gaan u kom klaarmaak. Ons hoef dit nie op ons eie te doen nie, want u gaan dit kom klaarmaak. Dis wat u woord sê, en ons glo dit, Here. Here, ek bid dat u vir die mense vandag sal wys, dat hulle rou eerlik voor u sal kom staan. Ek bid vir godly mense wat hier om hulle sal sit, wat hulle arm sal reg ophou, Here, wat hulle sal staande hou, en selfs in die daaglikse gebeure, as ons net te besig is en ons nie meer kan nie, in plaas om ons te isoleer, om net uit te reik en te sê, ek het jou hulp nodig. Want dis nie 'n teken van swakheid nie. Ons is daar mekaar te dien, want u het gekom om voete te was, en u het gekom om te dien, Here. Help ons, Jesus, om te erken, oop en eerlik voor u en voor ander te lewe. Dankie dat ek vir elke mens in hierdie kerk jou kan bid, in die besonder. Ek bid dat die skanse en mure sal laat val. Bitterheid sal laat verdwyn in Jesus naam. Dat ons mense sal vergewe. Al is dit net klein goedjies, omdat hulle sekere goed vergeet het, of ons nie genooi het nie. Here, maar daar goed broei in ons harte. Klein goedjies, klein jakkalsies. En dan skielik raak ons geïrriteerd met almal. Here, wil jy dit net vir ons kom wys vandag. En laat ons gaan regmaak. Laat ons dit bely nou. En net daar waar jy sit, is daar iets is wat Heilige Gees op jou hart druk. Kry dit net oop. Jy hoef nie hard te bid nie. Acknowledge dit net vandag in jou gees. Acknowledge net, want as ons die uiters dan sit kos en jaag en ook al toe en oral. Maar Here, hier waar ons nou sit, hier waar ons nou sit, bid ek, dat jy net sal kom en vir die mense sal wys. Hier is ons waar wil jy met werk. Hierdie ding is wat jou kwesbaar maak. Here, ek bid vir mense wat moeg is ook, emosioneel gedrein is, wat geestelik hierdie battles fight, Here, maar nie meer kan nie. Ek bid dat hulle nie hopeloos sal word nie, nie moedeloos sal word nie, dat hulle sal weet, u kan en nie gaan. Dat hulle totale afhanklikheid van u kom konfes, hulle eie planne een kant toe skuif en uit die boks kry klim en sê, Here, soos Nadine op haar kamp gesê, pastoor Nadine, daai geveg is nie meer ons in nie. Here, ek kan nie meer die battle fight nie. Here, kom klim u in en veg om vir my. Because it's been done. Ons veg eintlik maar van 'n posisie van oorwinning af. Dit is klaar gedoen vir ons, Here, en die vyand wil ons heeltyd anders laat oortuig. Dankie Jesus. Dankie dat ons net kan stap in u kruis en u genade. Dankie dat ons u kan aanbid en kan weet, dat ons weet, dat ons weet, we will never ever serve you in vain, nooit nie. Terwyl almal se oë toe is, wil ek vandag vra, kan nie uitgaan sonder om te vra, as daar enige iemand is, almal bly hier oë toe, as daar enige iemand hier is, wat vandag miskien tot die besef gekom het, hy het werklik Jesus Christus nodig, hy die Here nodig in sy leven. En dalk het jy kerk toe gekom en jy is al lank in die kerk. Jy het nog nooit gekom op 'n plek wat jy gesê, Here, I surrender my whole life to you. Ek wil my hele lewe vir u gee. Dat u dit kon kom uitsorteer, dat u kan beheer van. Is daar enige iemand, almal se oë toe, steek net jou hand op, ek gaan jou nie vra om vorentoe te kom nie. Ek wil net jou hand sien, so dat ek saam met jou kan bid na die tyd. Is daar enige iemand vandag hier? Enige iemand wat voel, Here, ek wil net weer terugkom na u. Ek wil net oop en bloot voor u kom staan. Ek wil net weer, dankie, ek sien jou. Dankie. Kom asseblief na, hang julle oë toe. Kom asseblief na die tyd dat ek saam met jou bid. Here, dankie dat dit klaar gebeur het, soos dat ons hande opsteek, Here, dat u klaar in ons harte kom werk. What amazing God we serve.
Dankie daarvoor, Here. Dankie dat ons weer kan lees. Ek bid dat hierdie mense sal bless en sal seën. Ek bid vir 'n fantastiese week. Here, ons is moeg. Die nuwe kwartaal het skors begin, die skool het begin en almal is al weer uitgeput en die vyand is besig om haywire te gaan. Ek sien dit rondom my en ek kom saam teen dit in Jesus naam. I rebuke the enemy. En Here, dankie dat 2018 die jaar is van onvervulde beloftes wat in vervulling kom. Ek spreek dit, ek confess dit, ek prophesy dit oor hierdie mense en hulle families. Here, die jaar is nog nie om nie. You ain't seen nothing yet. Dankie Here vir dit wat U nog gaan kom doen. Dankie dat ons U kan glo en dat ons weet dat U faithful is. Even if we are not faithful, You remain faithful. Dis wat U moet sê. En ons glo dit vandag. Ek bid dit alles, Here.